Tom, baie welkom. Jy het gefasiliteer die laaste paar dae in Bloemfontein, het jy gesê, ergens? In die Vrystaat, Nico, dis lekker om te chat. Ja, ons was in Parys gewees, op die Valrivier. So ek vind sommer, jy weet, as jy fasiliteer in 'n mooi plek, gebeur al klaar ander goeders as wat jy in 'n staffie, jy weet, boardroom sit. So baie lekker gewees met so ring daarso in die Vrystaat en hulle het 'n klomp nuwe mense ook genooi wat baie lekker was. Van die groep was divers ook geweest in terme van paar hervormers of 'n hervormer, iemand van die Methodiste kerk. So lekker geweest, ja. Lekker groep om mee te werk. Nou, as jy Tom, ek is 'n vraag wat ek hou van om vir mense te vra. As jy terugstaan en na die groep kyk, maar ook na jou gemeentes en lidmate met wie jy kontak het, wat is die 3 groot tendense wat jy aan die sien is rondom geloof en die kerk en die tyd waarin ons leef? Nico, dis 'n lekker vraag om oor te dink. Ek sal nog graag nie sê dat my observasies definitief is nie. Ek dink die eerste ene wat sommer net in my gedagtes opspring is, jy weet, toe COVID ontslat, toe het ons lang chats gehad oor die nuwe normaal wat ons gaan hê. Jy weet, en het drome gehad van 'n lewe wat stadiger is, en dit is nou die teenoorgestelde, voel dit vir my. Dit voel vir my die fragmentasie en spoed waarteen gemeentelede en dan ook leiers moet werk is astronomies. En so ek dink daai spoed op die oomblik is 'n tendens wat ek baie baie diep raak sien. Ek weet nie of jy dit ook beleef nie. Ja, dit is asof ons op ons hande gesit het en nou skielik die gevoel het ons moet inhaal alles wat almal is hastig om in te haal wat hulle verloor het met die 2 jaar wat hulle niks kon doen nie. Ja, en dan, jy weet, wat daarby gevoeg word is, ek dink ons het almal baie baie sterk geupskill in tegnologie actually tydens COVID. En nou moet ons al daai tegnologie, jy weet, met daai tegnologie is die versnelling nog meer. Jy weet, hier sit ek en jy op 'n podcast, as jy net dink aan, jy weet, die tendense van spoed en tegnologie saam, wat my tweede ene sal wees, jy weet, is daar 'n incredible groot geleenthede wat plaasvind, maar dan ook, jy weet, die maniere hoe dit ons in soveel gesprekke indompel, maak dat daai tweede ding saam my derde tendens sal wees, en dit is net die distraction. Oh my word. Jy weet, ek dink as jy vandag nie jouself mooi fokus nie, jy weet, dan kan 'n dag verbygaan, jy weet, waar ek en ander leiers en gemeentelede met soveel goed besig was. Jy weet, Johan Harry het 'n boek geskryf wat ek verlede jaar gelees het met die titel Stolen Focus, wat net gaan oor hoe ons fokus en eintlik die kommoditeit van ons aandag so getrek word deur verskillende plekke. So in gemeentelewe, jy weet, dink ek is daai 3 goed wat ek sommer net dadelik aan dink wat ek teekom. So kom ek vra vir jou 3 vrae rondom dit. Wat help jou met die spoed? Ja, so Nico, ek dink die heel eerste ding daar is praktyke wat my op die einde kan ground, help my. So, jy weet, om stilte te beoefen, die baie eenvoudige praktyk wat ek vir 'n hele paar jaar nou al probeer inoefen, wat ek by the way nie nou kon regkry tussen waar ek nou was en my meeting met jou nie, is iets wat 'n vriend van my geleer het wat se naam is Transitional Time, waar jy net 'n pause maak tussen die een plek waarvandaan jy nou kom tot by die plek waartoe jy nou gaan. Jy weet, en net om te dink, ek het nou voordat ek en jy gechat het, was ek in 'n gesprek met 'n jarelange vriend waar ons bietjie praat oor, jy weet, wat in ons lewens aan die gang is, en ek sou nou eintlik net bietjie wou gesit het vir 5 minute voordat ek nou hier indompel. So jy weet, sulke praktyke wat my kan grond, jy weet, is vir my baie baie behulpsaam. Die seksie woord in die kerkliteratuur in die laaste, ek dink 2 jaar nou, is 'n baie oulike frase in Engels wat sê leaders need to learn how to be a non-anxious presence. Jy weet, dat die angstigheid van die spoed nie op die ou ende maak dat ek vinniger praat, jy weet, vinniger goeders inbring nie. En so, jy weet, daai transitional tyd help my.
ek dink die beoefening van stilte is iets wat my ook help daarmee, en dan 'n derde een wat ek maar net sal insit is reflektiewe luister. Jy weet, help my om daarin te kan kom. Dat die mens in die oomblik is en die ander mens, ek wil by die reflektiewe luister begin, in die oomblik is en by die ander mens die gesprek laat lei op 'n manier en net weet rus tot jy by jouself kom. Kyk, ek het ook die ervaring gehad toe ek nou dominee was, daai dat jy letterlik by is hier by een huis uitloop waar iemand weet aan die sterf is en jy die familie weet saam met die familie bid en inloop by die volgende huis wat hulle aan die voorberei is vir 'n doopsondag en jy moet met hulle celebrate en daai switching tussen hierdie emosies was nogal vir my as iemand wat in 'n gemeente probeer werk het 'n ding. En nou wat jy sê met die tegnologie kan dit letterlik wees dat ek nou die stopknopie hier druk en die, jy weet, koolknopie druk, en dat ek in 'n ander wêreld is, soos met die tegnologie. In die gemeente het ek dan nog gery tussen die huise. Ja, en daai wat jy nou sê is massive, né? Dit is daai oorgangstye, jy weet, wat beliggaamd is in 'n tegnologiese wêreld, kan eintlik net so vlietend raak, dat dit is net die een ding op die ander ding, op die ander ding. So ek dink, ja, Nico, ek dink die vraag vir gemeentelede het ook iets te doen met ons beliggaaming binne in hierdie tegnologiese spasies. So ek, wat vir my aan die uitstaan is in die tyd, is een vreemde ding wat ek vir dominees probeer verduidelik, is dat wat COVID ons geleer het, is lidmate kom nie na eredienste toe vir die preek nie. Want as dit waar was, dan het hulle ons YouTube-video's regdeur gekyk. En ons weet dat hulle dit nie doen nie. Hulle kyk so 4-5 minute en dan hou hulle op. Ja. So as het net oor die preek gegaan het, het ons beter gedoen met ons video's. Wat ons moet begin dink is, hoekom kom mense eredienste toe? Ek het vermoed dit het te doen met die ding wat jy nou sê oor die liggaam. Dit het vermoed dat dit doen het daarmee dat ons met ons lywe by mekaar wil wees en tussen ander mense wil wees en in die community wil wees. Ek het gedog dat die tegnologie goed meer gaan raak rondom die gemeente by mekaar kom, maar dit lyk eintlik nie vir my dis wat gebeur het nie. Ek dink mense het, wat ons ontdek het in COVID, dit is nie dieselfde om jou vriende te kuier oor video as om dit oor te nooi vir koffie nie. Dit is anders as hulle by jou in die huis is en julle is in dieselfde vertrek. Nee, ek dink so, ek stem saam met jou daar, en ek dink die geskenk van die beliggaaming is ook baie keer in die informele, né? So jy het nou jou liturgie wat jy uitgewerk het, wat hopelik, jy weet, as jy nou predikant is, klaar die mense ook ingenooi het in hulle beliggaaming, maar dan, jy weet, wil ek sê, die geskenk van die gemeenskap van die heiliges is in daai informele spasies oor die tee en die koffie, jy weet, in die besighede praat hulle nou mos van die watercooler effect, is dat dit is van die beste idees en gesprekke en koneksies vind in daai informele spasies plaas. Maar ek was nou dominee in Brackenfell en ons het nou was by hulle feestviering, 80-jarige feestviering, en wat ek bewus van geraak het, hierdie ou kerke is nie gebou vir dit nie. Dit is asof daar jy het 'n behoefte om rond te hang en te gesels, maar jy wil dit nie in die kerkbanke in rytjie staan en doen nie. En dan is jy in 'n voorportaal wat net 20 mense kan vat, wel, dan staan hom vol, jy weet, wat eintlik 10 mense kan vat, en dan is dit die hele kerk gebou. Dan het jy, so Brackenfell is saal op 'n ander plek, maar dan raak het ons nou, dan moet jy die groep skuif, en dan gebeur daar iets. Ja. Ons baie van ons geboue is nie gebou vir hierdie type interaksie. Nico, die een dominee in hierdie leergemeenskap hierdie week het so 'n mooi story vertel. Hy sê een van die eerste goed wat hy gedoen het om die gemeenskap van gelowiges in sy gemeente te stimuleer is, hulle het een van daai klassieke ou konsistories gehad waar die banke nog, selfs in die konsistorie, jy weet, in 'n rytjie was. Ja, Brackenfell was ook so.
jy weet dan is die dominees, jy weet die dominees wat nou mos daar gedien het se swart en wit foto's is daar. Skare van geloofsgetuies. Exactly. So Johan vertel, die eerste ding wat hy gedoen het is hy het 'n pragtige ronde mat gekoop en hy het daai banke uitgehaal en toe het hy stoele in 'n sirkel gepak rondom daai mat. En hy vertel die storie oor hoe daai fisiese spasie ook toe, jy weet, die verskil gemaak het in hoe die kerkraad op die ou ende, jy weet, selfs net in die gebou ingegaan het vanuit die konsistorie uit. So daar's mos daai ou ding wat sê, jy weet, ons vorm ons geboue en dan vorm ons geboue ons. So jy weet, ek dink 'n groot deel van ons NG Kerk werk is om te werk met wat ons het. Ek meen almal het nou nie, jy weet, honderde duisende rande om 'n bouprojek te loods nie, maar wat Johan my leer is, jy weet, daar's goeders wat ek binne in die gebou al klaar so 'n bietjie net kan tweak wat kan help met hierdie billiggame. So the building always wins. Ja. Op die ou end, the building wins. Een van die goed wat ek as 'n dosent gedoen het, as ek klas gegee het met studente, ek het so die kweekskool se banke is nou so in 'n U-vorm gepak. En wat ek dan gedoen het, ek gewag tot al die studente daar is en dan het ek geloop en in die agterkant van die U-loop sit. Met ander woorde, die verste van waar die dosent gewoonlik sou staan. En hoe ontwrigtend dit vir studente was, want sit in verhouding met waar jy dink die dosent gaan wees, maar ook hoe hulle sê hoe dit net 'n hele klas ervaring verander, net wat ek as voorganger net sê, wel die klas is nie so om nie, hy is eintlik so om. Net om te sê, jy weet, the building always wins, en mens moet werk met die gebou. Ek het nou met 'n vriend gewerk wat 'n groot groep besigheidsmanne deur 'n kursus vat. En wat ons uitgedink het, is hy het nou gelukkig om in 'n groot saal die bijeenkomst te hê, en hulle is nou, sê nou maar 15 of so, ek weet nie precies hoeveel nie. So hulle het een plek waar die verduidelikings plaasvind in 'n typiese U-gebou gepak, en dan loop 'n ander plek in die saal 'n sirkel. So hulle gee, die formaat wat hy nou gebruik is, daar is 'n klein inset, hy verduidelik iets vir hulle, 10-15 minute, dan het hulle 'n halfuur wat hulle in groepe van 2 of 3 die oefening gaan doen, en dan kom hulle terug vir refleksie, maar dan gaan sit jy in die sirkel. Dan sit nie weer by die stoeltjies regop nie. Sit in die sirkel en sê, right, so wat ons nou doen, is ons dink oor wat daar gebeur het. Hier, maar op 'n spesifieke manier. Net om jou omgewing te gebruik, en mense se lywe te gebruik en hulle verskillende maniere te laat sit en op verskillende plekke te laat sit, maak presies 'n baie groot verskil. Ek wil jou nou ietsie vra, maar voordat ek dit doen, wil ek gou net iets vertel oor hierdie twee dae wat my opgeval het. So die plek waar ons was is gasvrye gemeentelede van een van die gemeentes. Jy weet, so die ding wat my baie opval, en ek vra partymal hierdie vraag in fasiliteering vir dominees, is reflekteer so 'n bietjie oor die geboue van die kerk en wat se leerpotensiaal in daai geboue lê. En dan, jy weet, vind ek dat gewoonlik dink dominees net aan hulle kerkgebou, maar ons is tog die liggaam van Christus, so al ons lidmate se potensiaal van vormende spasies is massief, né? So die plek is so mooi gewees, jy weet, dat dit ons help, jy weet, ek dink aan nou Nele se mooi boekie Hartsplekke, wat ook oor die teologie van plek gaan. Maar wat my nou opgeval het, toe jy nou die story vertel van die besigheid met wie julle werk is, ons doen toe 'n typiese wandel in die woord oefening in 'n mooi sirkeltjie reg langs die rivier in so 'n sandpit wat hierdie plek het. En ons kom by mekaar, 'n paar van die mense ken nou nie die praktyk nie, so ek lei die praktyk in. Dis 'n baie eenvoudige praktyk waar ons leer luister, so ons luister na die teks, breek op in groepies van 2 en dan gesels ons met mekaar en dan gee ons terugvoer in die groep. In die 2 keer wat ons die gesprek gelei het almal kom sit in 'n sirkel, ons lees die teks. Dit vat sê nou maar 3 minute.
Dan het mense gaan gesels in twee twee's wat sê nou maar 8 minute vat. En dan wanneer ons in die groot groep gepraat het, wil die groep dadelik weer terug gaan sit waar hulle gesit het aan die begin. So dit is ongelooflik hoe baie vinnig ons reset na default toe. As ek met groepe faciliteer, dan kort ek altyd my oupa. My oupa het gesê, mense is nes hoenders. Hy sê, as jy hoenders in 'n hok injaag, waar die hoender die eerste nag gaan sit om te slaap, daar wil hy elke keer gaan sit en slaap. So as ek facilitering doen, dan sê ek, alright, so wat ons nou gaan doen is, ons gaan dit doen, dan gaan ons op plek sit, jylle is nie hoenders nie. Jy hoef nie op dieselfde plek te gaan sit en slaap. Ek ken nie hoenders nie, maar dit is my, ek quote my oupa, die story is daar wel goed. Solank daai net nie mense die hoenders inmaak nie. Nico, een ding wat ek jou wil vra is, julle is die laaste ruk baie, baie lekker bezig met navorsing oor faith styles. Wat ek dink so bietjie ook aansluit by hierdie gesprek, ne, is natuurlik binne in die gejaagdheid, binne in die distraction en dan ook die manier ons beliggaam leef, het ons allemaal hierdie inherente styles. So vertel bietjie vir ons luisteraars en kykers. Die probleem wat ons wil oplos as Bible Media, wat programme, produkte, boeke, kursusse ontwikkel, is dat ons die ervaring het dat ons nie lekker die fit reg kry tussen waar mense op hulle geloofslewe is en wat die produk is wat ons vir hulle aanbied as hulle by ons aankom. Jy ken altyd daai ding, ek weet of jy ook so sê, ek het seker boeke wat ek gekoop het, eerste 10 bladsy gelees te gedink, dis die grootste klomp nonsens wat ek in my lewe gelees het, en dan 10 jaar later, daai boek van die rak afhaal, en dink, die mense dan wysheid, hoekom het ek nie die boek 10 jaar te gelees nie, waar jy net reg is vir die antwoord wat die mense gee. Okay, so dis die probleem wat ons probeer oplos het, en ons het so'n online toetsvraaglysie wat jy invul ontwikkel, en ons het so op hierdie stadium so 650 ingekerk lidmate wat het ingevul het. En die ding wat ons, en die interessante ding wat ons aan die ontdek is, laat ek nou sê, ingekerk lidmate, die wat ingevul is, nie een steekproef nie, so dit is nie wetenskapelik nie, dit is net mense wat het ingevul het, is mense soek 'n paar goed as hulle op hulle geloofsreis. Die eerste een is hulle soek unmediated ervarings van Godse teenwoordigheid. So die eerste ding wat lidmate soek is ruimtes waar hulle gevoel het, God is hier en ek beleef God, Godse teenwoordigheid. En dit is minder 'n intellectual ding. Dis meer 'n belewenis ding. My raaiskoot is, dis hoekom baie ingekerk lidmate vir jou sal sê, hulle ervaar God net soveel as hulle in die natuur stap, as wat hulle God ervaar in die erediens. Hierdie naïewe amper gevoel van God se teenwoordigheid, dis wat lidmate soek. En ek dink, dominees moet, gemeenteleiers moet, as jy met lidmate werk, verstaan, dis hulle eerste behoefte. Hulle tweede behoefte is ingekerk lidmate het die ervaring dat die Here 'n hold op hulle lewens het. Dat hulle geroep is en dat hulle veronderstel is om met hulle lewe iets te maak wat God van hulle verwag om met hulle lewe te maak. Ons moet hulle help om daai ding lekker in fokus te kry. Die derde ding is, contrary to popular belief en wat in die koerante oor die ingekerk geskryf word, het ingekerk lidmate behoefte om die tafel langer te maak, mense in te nooi, in te sluit. Ek praat so tyd terug met die dominee, ook daar ergens in die Vrystaat, wat verduidelik, hy sê sy kerkraad is, nou, op een plek in die gesprek verduidelik hy, die kerkraad is baie taai om geld uit te gee, en als baie, die gemeente het eintlik genoeg geld, maar hulle bestuur dit baie versigtig en konservatief. Later in die gesprek vertel hy, wat hulle gedoen het, is hulle het 'n groot gazebo gebou buite die kerk, waar hulle koffie bedien na die kerk en klimrame vir die kinders opgesit. Nou ek vraag vir hom,
Hoe moeilik was die besluit om die geld die kerkraad uit te gee, te kry? Ek kyk my so half, nee, wat 'n dom vraag is dit? Hy sê, daar was geen gesprek daaroor nie. Ek bedoel, dit het voorstel gekom en hulle het dit onmiddellik goedgekeur. Kom sê, so daai kerkraad het 'n intuïtiewe gevoel van wat mense wil hê, is plekke waar hulle kan informeel, dit sluit aan by jou vorige ding, informeel kan aansluit in mekaar. En dan die, laat ek my vierde ding sê, wat ons oor lidmate sien, is dat hulle het oor hulle selfverstaan en verhouding met God, het hulle dood van 'n dubbel ervaring. Die een is, ek is a beloved of God. Ek wil in die eerste ervaring hê, dat dit 'n persoonlike verhouding is van 'n God wat my lief het. Dis die een ding. Maar hulle verstaan ook, hulle is wounded healers. Hulle verstaan dit, hulle hoef nie perfek te wees om deur God gebruik te kan word nie, en dat almal van ons veelkantig is en dit okay is in ons geloofslewe. So dit is sommer interessante net perspektiewe. As jy so easy takeaway. As jy lidmate wil bedien, moet jy daar begin. En van ervaring van God gee, help met hulle roeping, plekke waar hulle kan behoort, wat inklusief is. Oh. En hulle help in 'n persoonlike verhouding met God wat werk met hulle brokenis. Oh. Jy kan vir hulle ander goed opleer, maar as jy nie daar begin nie, dan begin jy nie waar hulle is nie. Oh. En dan het die gevoel, ek het 'n universiteitsvriendin gehad wat gesê het, sy het groot geword met ouers wat haar lewe lank net links of net regs van haar gekyk het, maar haar nooit raak gesien het. So. En ek dink baie lidmate het daai ervaring, dat dominees preek hierdie kant, en dan preek dominees aan hierdie kant, maar jy het nie, of die hele gemeentebediening is vir mense wat hier is, en vir mense wat hier is, maar dis nie vir mense wat is soos ek is. So, so, maar, so. My, waar ek nou is met die data wat ons by mekaar gemaakt het. Nou, mense kan deelneem aan die data, daar is 'n webblad. Ja, 5styles.co.za, dit is gratis, jy gaan daar, as jy kan dit net self invul, dan kan jy online, geautomatiseerde online verslag, jy kan 'n groep vorm, en dan kan jy sien wat die groep se geloofstyl ook is. Ja, hoekom ek nou so hier rondkyk is, jy het ook 'n lieflike boekie wat ek nou kyk, hy is hier iewers, jy weet wat al die 5styles verduidelik, dit is prachtig gedruk. Ek dink hy is in Afrikaans en Engels, ne, as ek reg is. Hy is nog net in Engels beskikbaar, so is nog net in Engels beskikbaar. Lieflik, en ek vanuit my verantwoordelikheid vir voortgesette bedieningsontwikkeling, dink ek ons moet 'n lekker VBO, jy weet, proses opbou. So ek sien uit om ook nog meer te leer. Ek kan onthou, ons personeel het dit al gedoen, en jy weet, ek kry sommer nou 'n gedagte, ons kerkraad sal ook baat vind daarby, jy weet, en dan dink ek die lekker is as jy weet waar jou gemeente ook lê, né? Jy het nou 'n algemene profiel verduidelik, want anders is daar hierdie disconnect, né? Presies, anders praat jy nie met hulle nie, en ons roeping is daarom om ons lidmate te bedien waar hulle is. Jare terug, Nico, toe, ek was baie gelukkig om in die vroeg 2000s vir Eugene Peterson te ontmoet en 'n paar keer in lekker gesprekke met hom te wees, en ons het briewe gewissel tot met sy afsterwe. Sure. En in een van ons gesprekke vra ek hom toe, jy weet, hoe kan ek seker maak dat prediking nie verval tot net vermaaklikheid nie? En hy het so 'n sinnetjie geskryf waar hy toe gesê het, always make sure that the text of scripture is in line with the texture of the people you are talking to. En hy maak toe die opmerking, en jy weet, hy was nou baie sterk verhoudelik, dat jy kan nie vir mense preek in wie se kombuise jy nie is nie. En jy weet wat ek dink iets soos 5styles doen is, dit help ons om nou daai metafoor te gebruik, is om die texture te ontdek. Jy weet, agter te kom, of wie is hierdie gemeenskap, hoe lyk hulle kombuise, so dis lekker. Nico, iets wat ek nog altyd van jou waardeer, is jy het 'n vermoë om teologiese konsepte in prentjies om te sit. Ja, deel ek kan nie eintlik anders nie. Nou, maar deel bietjie so een of twee, man, dat ons so, bietjie saam reflekteer. Ek het 'n paar prentjies saamgebring, ek sal graag jou kommentaar op hulle
op hulle wil hoor. So kom ek hardloop vinnig. Ek het so 5 prentjies saamgebring vir ons vir die gesprek. Die eerste een is hoe werk verandering in 'n gemeente? Die een is verandering 'n lys goed wat jy doen of is verandering 'n proses waaraan jy deelneem? Nou my storie hier wat ek al vertel het op ander plekke ook is so 'n klompie jare terug toe die gestuurde gemeente projek begin het, het die gestuurde gemeente projek vir my en Frederik en Pieter uitgevlieg Minneapolis toe na Pat Kiefer toe. En ons job was om te gaan haal nou al die inligting en terug te kom, en my werk was nou om dit in 'n vorm te sit waar gemeentes dit kan gebruik. So hy die hele Church Innovation span by mekaar gehad en Pat was daar en nou verduidelik hulle vir ons hoe werk hierdie proses om gemeentes te kry om te leef na buite en gasvrye oop gemeentes te wees. En soos dit nou met daai goed gaan, Pat was so die eerste uur of daar en toe moes hy na een of ander universiteitsding toe gaan, hy is daar weg en die res van die groep het nou vir ons verduidelik en ek het daar so groot wit bord in die een kant gewees en hulle die proses vir my verduidelik en ek het dit geteken, so van die kant af geteken en ons was bitter opgewonde want die goed raak vir ons helder, ons weet nou wat is die stappe wat ons moet doen as ons terugkom in Suid-Afrika. En so laat middag of in die middel van die middag kom Pat terug. Toe met 'n groot boks wat sy ronde donuts wat ons saam met koffie doen. Pat plak neer. Nou sê almal vir die hele groeps opgewonde, hulle mense en ek moet nou verduidelik vir Pat wat ons nou ontdek het. Ek moet die prentjies verduidelik. Nou begin ek aan die een kant. Maar nou sit almal in afwagting, ons het nou eintlik 'n gehoor van een, en ek verduidelik ek, maar soos ek verduidelik, raak daar so 'n donker wolk oor Pat se gesig. Nou besef ek ergens, so halfpad in, hierdie ding, dit loop nou nie so goed soos ek gedink het dit gaan loop nie, ons is baie opgewonde, maar duidelik sê ek goed, wat Pat nie van hou nie, en ek wacht nog so aan die verduidelik, toe kan Pat nou ook nie meer dit uithou nie, toe hy sy hande so op die tafel geslaan, nou, it's a process of discernment. En dit is asof in die oomblik ek net skielik verstaan het, okay, dit is wat het is. Dit is 'n geloofsonderskeidende proces. Dit is nie 'n lys van goedjies wat jy doen nie. Dis nie 'n resep, dis nie 'n koek wat jy bak, waar jy al die bestanddele kan kry nie. Jy moet in die oomblik vra, waar is die gees nou, what is God up to, en vanuit die woord, soos die prentjie wys, en dan intree in daai suigkrag van God wat saam met ons is. Ek hou so van die prentjie, Nico, daai mannetjies hier aan die linkerkant, met daai lysie, wat sy skouer so hang. Ek weet die gemeente waar ek nou vir 9 jaar al is, toe ek by Fontainebleau aankom, toe is die strategiese dokument 125 bladsye lank. Jy weet, en dit het visie statements en dit het KPA's en dit het 'n ongelooflike groot groep goeders wat daarby is. Jy weet, so dis nie net 'n lysie van goed nie, dit is 'n dik boek. En jy weet, die ding daarmee is, dit het nie noodwendig verbeelding oopgemaak of mense, ek kon nie eers dit enige van daai goed onthou nie, jy weet, so wat ek hou van hierdie prentjie is, hoe dit skuif van hierdie lang lys of hierdie dik boek ewe skielik na 'n beweging toe, en daai woord, discernment wat jy nou gebruik het, onderskeiding, jy weet, so diep deel van gemeente wees, is om te leer luister, ne? En ek dink, jou faith styles wat jy nou verduidelik het, help so 'n bietjie ietsie verduidelik van wat dit beteken om te luister na mense se style. Ons luister natuurlik hier na die woord en dan hou ek nou van die kontras in hierdie prentjie tussen hierdie hangende skouers en hierdie mense wat op 'n avontuur is. Dit, by the way, in die hele missionale kerkwees ding is een van my gunsteling woorde om te dink oor wat dit beteken om 'n kerk te wees. Is ons is op 'n avontuur en party dele van 'n avontuur is baie exciting en het groot goed. Partymal is daai avontuur op 'n plek wat jy dink, o, hel, ek gaan my lewe hier verloor, jy weet.
maar hierdie, jy weet, praat vir my van gestuurde avontuur, so ek hou baie van hierdie prentjie. Ek wil sommer terugsirkel na van jou heel eerste opmerkings ook. Kijk, ons luister na die woord, ons luister na die gees, maar jou reflektiewe luister, ons luister ook na mekaar. Hmm. Ek dink baie aan Boniface se opmerking daarvan, die heiligste ding waarmee ons kontak kan hê behalwe die nagmaal is 'n medegelowige wat ook hier sê. So ons het hierdie daai ander quote wat sê God praat dikwels met ons deur ander gelowiges, maar as om die moeilikste om hom te hoor is hy deur jou vrou praat. Nou jy, dit is God praat ook deur ander gelowiges. Kom ek wys nog 'n prentjie. Hierdie is sommer net die gesprek hier gaan oor wat is die struktuur van die kerk van die toekoms. Een van die misopvattings is dat ons moet die vroeë kerk recreate. Nee. Die storie van geloof in hierdie wêreld is 'n deurlopende openbaring van God, en op 'n gegewe tyd het dit 'n gegewe vorm gehad. Maar die Heilige Gees kan op verskillende maniere gelowiges organiseer en ons werk in geloofsonderskeiding is nie net om uit te vind wat ons moet doen nie, maar ook hoe dit georganiseer moet word sodat ons daarby kan uitkom. En probeer maar net hierdie punt maak, want daar's nie een regte manier om kerk te wees rondom hoe jy strukture moet werk nie. Dit gaan oor waar in die gees jou aan die lei is. Ek hou baie van hierdie omvouing van die prentjie. Dink jy as mense hierdie prentjie sien, Nico, dat jy 'n inherente trekkrag sal hê na een van hulle toe? Soos kom ek sê, maar dat jy nou eerlik moet wees, daai sirkeltjies lyk daarom vir my nou baie lekker. Maar ek weet ook, jy weet, dat daar tye in 'n kerk se lewe is wat jy miskien meer in daai vierkant boksie moet wees, maar ek vra maar net eers, is daar een van hierdie wat jou natuurlik meer trek? Ja, so nie vir myself nie, en die situasie is die norm. Ek wil nie hê my vleenier moet bestuur, moet die vliegtuig vlieg op konsensus nie. En ek wil hê die vleenier moet die vliegtuig lei vanuit sy expertise. Maar ek wil nie hê ons as ons 'n vriendskap laat ons saam koffie drink, dat een van die mense moet dink hy's die vleenier nie. So dit hang af waarmee ons besig is, dit hang af wat ons wil so daar is regte strukture vir regte tye. En dit is die onderskeiding, dink ek, wat 'n mens moet maak. Lekker, ek hou van hierdie ene en hy stretch my. So ek geniet hierdie prentjie van jou. Ek het so 'n paar jaar terug, die prentjie is oor 'n spesifieke gaan oor leierskap. Dit gaan oor 'n dissipline in leierskap. So 'n klompie jare terug het ek voorreg gehad om in New York in die Metropolitan 'n dag te spandeer in die museum, en op 'n gegewe tyd loop ek om 'n draai en daar is 'n hele groot muurskildery van Pollock. Dis die kunstenaar wat so gespat het. Ja. Dis daai tipe ding van as jy foto's daarvan sien, dan die gevoel van dit kan ek ook doen. Maar ek kan nie veel verduidelik wat daai skildery, ek het letterlik so gestop en gestaan gedink, dit is van die mooiste goed wat ek in my lewe gesien het. Dit doen iets aan jou, daar's 'n tipe energie in die skildery. Maar interessante ding wat 'n mens doen, jy loop nader, dan kyk jy die spatmerke. Wel, wat ek nou gedoen het, ek loop nader, kyk, dan loop ek terug, dan kyk ek die hele skildery. Dan loop ek weer vorentoe, dan loop, kyk ek weer iets, dan loop ek weer terug, dan kyk ek die hele skildery. Ja. En toe my nuutste job het daar 'n professor wat ons begelei het met van ons beplanning. Die laaste ding wat hy vir my gesê het, is hy het vir my gesê, mense in 'n leierskaprol soos jou, ne, wat hy agterkom moderne nuwe leiers doen, is hulle gaan in die detail in en dan in die strategie.
My vrou praat so 'n paar weke terug met iemand wat in IT, hoog op in 'n bank se IT werk en sê, hy sê vir haar, if you're not in the detail, you're not in the game. Sure. En ons moet hierdie is 'n spier wat ontwikkel moet word deur leiers. Detail, big picture, strategie. Detail, strategie. En daai beweging, dit is wat die prentjie probeer. Ek onthou daai leierskaps ou Heifetz, hulle praat van leading from the balcony of die 30,000 voet wat na die prentjie aan die linkerkant is. En jy weet, ek hou van die wisselwerking waarvan jy praat, want ek dink soos wat jy daai wisselwerking het, kan ons patrone begin raak sien, né? En ek dink dit is een van die geskenke ook in spanne, is dat party van ons gaan meer, jy weet, daai prentjie aan die regterkant wees met die vergrootglas wat nou in die detail kan kyk, maar ons het al twee daai tipe intelligensies nodig, né? So ja, ek maar, wat ek agterkom my eie job, as jy nie in die detail is nie, dan gee jy partykeer opdragte aan mense wat hulle nie kan doen nie. Maar ja. daar is jy verwag van mense om goed te doen, maar as jy dit self probeer doen, dan kom jy agter die ding is meer kompleks as wat jy gedink het. Jy moet daar's mos nou Seth Godin so 'n storie van. Hy sê jy leen 'n kussing by bure en dan kry jou hond die kussing beet. En dan besef jy moet nou net die kussing net weer regmaak en dan begin jy nou stoffering soek en dan kom jy agter dis 'n hek, 'n yak. 'n Yak is dit mos 'n tipe bok. Dan ja. Sê dis yak wol wat in die kussing is en dan begin jy 'n yak soek. Hy sê en voor jou kom kry you're shaving a yak. Bedoel dit dat jy een ding doen en as jy jou weer kom kry, jy wil dan wil tel jy koeverte hier in 'n, jy weet, en dan dink jy, hoe die hel het ek hier beland? En dit is, as jy in die detail ingaan, dan eindig jy betekent, en mens vra vir mense goed, en kom terug na jou toe, en verduidelik vir jou hoe hulle jek gesuiver, en jy wil sê, maar dis nie wat ek vir jou gevra het om te doen nie. Maar, dis maar die detail. Dan sê jy, jek. jek. Ok, kom ek eindig met hierdie prentjie, dis 'n prentjie wat, wat vir my baie troos bring. En dit is die ding van, ons praat baie van, ons is gestuur. En ons sê, Jesus op linkerhand wat ons stuur. Ons stuur na plekke toe, stuur na mense toe. En vir my het dit baie troos gebring om te verstaan, Jesus stuur ons na plekke toe, waar hy reeds is. So dis nie asof Jesus sê, gaan soen toe, en as ek daar kom, is ek verder van Jesus af, as van waar hy my gestuur het. As ek daar kom, ontdek ek, Jesus is alreeds hier, en hy ontvang my ook by die nuwe plek waar ek aankom. En ek dink, dit maak die gestuurdheid, die meer avontuur en minder een nachtmerrie, om in te leef. Ek dink sommer aan daai jy weet toe jy nou gepraat het oor 'n navorsing oor die faith styles, die idee van roeping, jy weet dat gemeentelede, jy weet het hierdie diep, jy weet, begeerte en behoefte van roeping, en jy weet die woordjie roeping het vir my so 'n mooi wisselwerking tussen ons word geroep om iets te doen, maar ons word geroep om na 'n plek toe te kom waar ons reeds ook ontvang word, né? So ek hierdie prentjie hou ek ook van, want dit kan baie keer weer voel asof selfs gestuurde teologie nog 'n lysie is, ons vat na die Here iewers heen. So genoeg vir vandag, dink ek. Dankie vir die gesprek. Dit is lekker, Nico, ons leer saam. Lekker, ons gesels weer.